Baie welkom bij die speciale kerstdag-uitzending van Vat My Hand. Ik is Simone Benjamin en ik heb verleden jaar mijn honneursgraad in drama bij de Universiteit van Stellenbosch voltooi. En voordat ik verder ga, wil ik net baie dankie sê aan Vat My Hand voor hierdie geleentheid en voor die blootstelling. Hannelie Kombrink se versoek om hulp het ons harte aangeraak en ons geïnspireerd, omrede sy alles menselijk moontlik gedoen het om haar dogter se oë te red. En ons vervaardiger het haar so 'n lykie gegee om haar bietjie goeie nuus te gee. Vertel ons net gou 'n bietjie van, jy het 4 kinders, maar jy het een baie spesiale dogter. Ja, ek het die hele my gesien met 4 kinders. Ek het 2 kinders gehad en ek het besluit ek wil nie verder kinders hê nie. En ek het met al die voorbode van die wêreld het ek 'n tweeling gekry en die dokters was allemaal verbaas en is 'n identiese tweeling. En baie foute gehad met hulle swangerskap en hulle is gebore met transisiesindroom en ongelukkig is die enetjie verstandelik en liggaamlik gestremd. Ons het haar groot gemaak as 'n normale kindjie. Sy is nie normaal op sy die verstand van 'n 2-jarige kind. Maar as jy met haar praat, gaan jy dit nie kan glo nie. Sy speel rekenaarspeletjies. Sy ken haar muziek, sy ken sing liedjies, al wat die liedjies wat jy kan aandink, sing sy daar kop uit saam. Sy was so gelukkig dat sy 4 motorfietsiepasiënt gekry by 'n handelaar hier in die dorp. Sy doen alles wat 'n normale mens kan. En toe verlede jaar November maand, het sy met die honde buiten die gras gespeel. En sy gooi 'n sak in die lug en op die volgende oomblik toe gil sy verskriklik as ek waar sit na my, toe het haar oogie uitgespring haar kop uit. Stoot hy buiten haar kop. Ek is gelukkig, ek is 'n mediese suster, so druk ek die oog terug. En toe het dadelik die huisdokter gekontak, toe sê ek ons moet kyk wat gebeur verder. En toe het sporadies begin gebeur. Ag, toe het hulle gesê, ook as sy mag niks meer doen nie, sy mag nie meer hardloop en speel nie. Sy is ook al redelik fliksheid bewus. So sy is, omdat sy lichamelik gestrem is, kan sy nie hardloop nie, sy loop baie swaar. Sy spring trampolien. Sy mag sy nie meer trampolien spring nie, sy mag nie meer motorfiets ry nie, het alle aktiwiteite weggevat. Om te keer dat die oog weer uitval, want as die oog so uitkom, dan kan die oog sien weer seer kry, wat blindheid kan onmiddellik veroorsaak. Die oog het uit die oogkas uitgeval? Ja, die oog het heeltemal uitgekom, waar ons oog achter ons ooglede sit, die oog heeltemal bo op die ooglede gesit, buitenkant die oogkas, bo op gesit. Maar Annelie, dit moes 'n dramatiese ervaring gewees het. Dit is verskriklik dramaties. Mens kan nie, ek kan nie so sê hoe skrik 'n mens nie, jy voel altyd paniekerig, want vooral ek voel echt paniekerig, want ek weet wat kan gebeur, ek weet wat die gevolge daarvan. En so dat al meer en meer gebeur, beteken is om in haar slaap, dan gils sy in die middel van die nacht, dan gils sy, dan sit hier die oog buiten aan die kop, en dan die volgende dag, dan sy die oog bloed beloop, dan kan sy glad nie sien met hom nie, sy kan nie focus nie, sy loop in alles vast, en sy val oor alles, dit was verskriklik, en sy huil elke keer vreeslik, sy sê dit verskriklik seer. Sy gil het absoluut uit, mama help, maar dit is vreeslik seer. Elke keer as dit gebeur, dan kry die oogsene weer skade. En veronderstel net, ek druk hom verkeerd terug. Hy het uitgekom en net effens getwist, dat ek dit nie weet, want hoe gaan jy het weet? Jy sê dat jy een groot wit oogbal boop die gezicht sit. Jy weet nie of hy gedraai is of nie. As hy effens twist en ek druk hom terug, dan maak ek iets dood, dadelijk. Dan is hy onmiddellik blind. So dit was vir my, ek het die hele tyd my naalsel op 'n kou, jy is verskriklik bang, en jy voel regtig maar baie beangst, en toe het hulle gesê, ons moet so gauw as moontlik wat doen, want die operasie doen om die oogkaste dieper te kry, want die oogkaste is te vlak, want anders gaan so aanhou en dan gaan sy blind word. En om te dink, sy kan nie lees nie, sy kan nie skryf nie, al wat sy doen, sy bou puzzels, en sy gebruik haar oogies om handwerkies te doen, sy doen naaldwerk, dan gaan sy niks meer kan doen nie, dan moet sy die hele tyd sit waar sy sit. Dit was my absoluut skerry, ek wil dit gehad het nie. Ek weet dat iemand het een of my gesê, ach, maar daar is baie blinde mense, dit sê ek, ja, ek weet, maar in elk geval is my bykie anderste, blinde mense het die verstand om iets anders te doen. Sy het nie die verstand om iets anders te doen. Ja. So, daarom het prof die operasie gereeld,
En toen is daar baie probleme geweest en een neef van my het toe vir my gehelp en begin geld insamel vir die eerste operatie. Toe het hulle die extractor aangesit, dit is hulle die middeldeel van die skedel losgesaag en extractor het op die foto's gesien hoe lyk dit, die extractor buite op die koppie gesit wat nou nie die middelderde van die gesig hier vorentoe trek. Ons het hom elke dag 0.5 mm vorentoe gestel. Die eerste 2 weke was wel verskriklik pynlik. Sy het elke dag gekla, mama, dis baie seer, dis baie seer. Maar sy het baie, baie goed gehanteer. Ek dink sy is Jesus se engelkindjie. Hy het haar regtig maar baie gedra en haar baie gehelp. Sy die eerste ruk verskriklik gesit om te eet, want die ding is voor haar mond ook. Niks kan, sy kan nie op 'n normale manier eet nie. Sy het altyd met 'n strooitjie drink. En dit het baie, baie goed gegaan. Die operatie was ongelooflike sukses. En nou staan ek by die laaste stukkie, die extractor moet afkom. Ek het nie die finansies om die hospitaal te betaal nie. Dit is ook hoekom ek julle so, mama, as jy asjeblief help my. Ek het, daar was nie 'n plek wat ek nog weer gevra het. En ons kom nêrens reg nie. Die brief wat jy vir ons geskryf het, het ek gelees dat Martie nagmerries het oor hierdie situasie en sy het vir jou gesê dat sy haar pensioengeldjie sal gebruik om of ja, sy sê elke dag vir my, as sy kry staatspensioen, sy sê elke dag vir my, mama kan al my geld vat en betaal, want sy het nie begrip van geld nie. Sy het nie 'n getal begrip nie. Dus sy sê elke dag, my mama kan my al my geld nie vat en betaal, dit is reg, dit maak nie saak nie. En dan, by die nachte word hy wakker, en kom sy na my, dus sê my mama, gaan hulle dit ook kan afval, gaan ons geld kry, so, ja, maar sy gaan al, gaan ek weet, ons sal ergens regkom, en sê ek, maar dit, ja, moet nie worry nie, alles is reg. Maar sy sê stupid, en sy kan sê die mens loop en worry, sy kan sê die mens huil, sy kan sê die mens bekommerd. Dan weet sy ook, daar is probleme, maar sy byt vast. Annelie, wil ek vir jou goeie nuus vandag. Ons gaan, ek het met die hospitaal gepraat en hulle is bereid om 7000 rand korting te gee op die rekening. En dan wil ek vir jou sê, die kykers van Kyknet en Vat My Hand gaan die balans van die rekening betaal. So jy kan reg maak. Baie dankie. En ek, as ek ooit enig in die posisie is om iemand te help, asseblief ek sê dadelik kontak, verskriklik dankie. Ek sê vir almal baie dankie, baie, baie dankie. O, ek is so bly, jy verstaan nie hoe bly is, ek is verskriklik dankie, vreeslik dankie. Ok, ons is nou by die laatste stapje van die hele lange proces. Het begin September maand, die eerste operatie gewees, en nou is het nou die laatste operatie, waar nou die extractor wat hulle die gezicht mee geskuif het, gaan afval. Dit was nou so'n lang, amper sê, gevangenistykie vir gewees. So nou kan sy dit nou af is, dan kan sy weer normaal beweeg, sy was nou niks mag doen nie, en dan kan sy weer normaal eet, sy hoef sy alles met 'n strooitjie in te drink nie, en dan kan sy weer een normale lewe begin. Laat my my sussie by my dee en my hart om tik te gee. Wat maak jylle gewoonlik saam as jylle nou kuier en speel? Sleep kuier en lakker. As hierin nou afgehaal is, waar sien jy die meeste uit? Vir alle dikkie te gee. Sy is 'n vreeslike drukkies mens. En as gevolg van die haarnaas om haar gesig, kan sy na by iemand kom. Sy kan niemand 'n drukkie gee nie, sy kan niemand 'n swentjie gee nie. En dit sy sien baie daarna. Sy het ook vir my gesê, as sy wakker word, moet mama my druk. So, ja, daar is sy sien baie uit daarna. Geweldig geworden die afgelopen tijd.
waar gaan ze geld krijgen? Toen kom ik zo vinnig. En die geld komt en jullie helpen mij. Die operatie is gedaan en is de dag voorbij. Dus ja, dit was wonderlijk geweest en het was great en ik zeg het baie dankie. Hulle het nou onlangs verlede week 25 jaar oud geworden, die tweeling. So ek dink hierdie operatie en die deurvoer van die laatste stukkie om haar leven gemakkelijker te maak, was vir haar een verskriklike groot geskenk vir haar verjaardag. En ek dink sy kan net in haar hart net dankbaar wees. En dan kan sy nie ordentlik praat nie. Ek kan aan die mense verseker, sy is baie blij. En die aand is naast gehoor dat jy gaan ons help, het sy in die bed gelee, sy sê, sy praat baie met haarself as sy alleen is. Sy gaan vir die weesies baie dankie sê, van sy kan nou weer loop. Sy kan nou weer aangaan, sy kan nou weer leven. Sy kan weer spring, sy kan weer speel. So, omdat sy verstandelik en lichamelik gestrem is, bly sy ons kindjie en ons allemaal versorg haar deeltyd. Al is sy onafhankelijk, al doen sy alles vir haarself. Jy kan net nooit, soos ander mense op ons ouderdom, ek allemaal al die kinders reis uit, kinders 25 en is weg, nie, sy bly jou klein kindjie. Sy bly jou babiekie. Die eerste operatie is nou klaar gedoen. Dit was baie seer. Was hierdie een ook so seer? So jy is eindelijk blij, dit is nou voorbij. Ja. Wat is vir jou lekkerste? Wat is gevoel is die binnen jou? Wat sê jou harkie vir jou? Dankie. Dankie. Sê gaan vir my, hoe voel jy? Is dit vir jou net lekker? Lekker. Voel jy vry, voel jy om te springen, voel jy om te huilen, wat voel jy? Ek voel jy dat ek ook het om hier te staan en af te neem. Dit is lekker. Ek weet nie, hoe sê jy mes dankie? Hoe gaan sit jy en jy sê regtig wat dankie, dat iemand kan verstaan jy sê wat jy bedoel. Dankie so groot woordjie vir so baie. Baie dankie.